Hallo daar. Na 'n kort breek is ek weer op my pos met 'n weeklikse inspirasie om met jou te deel. Dankie dat jy saam kyk en dit deel met jou vriende. Waardeer dit baie. Die week gesels ek met jou oor vertroue. Vertroue? Wat vir 'n woord is dit? Word dit nog ooit gebruik of is dit oudmodies? Eintlik, weet jy wat, gebruik ons dit nog elke dag sonder dat ons dit regtig weet of besef. Miskien vertrou jy mense minder en natuurlik met redes. Die stoel wat jy nou opsit, jy vertrou dat dit jou gaan dra, né? Nie waar nie? Jy het die vaste vertroue in dit. Jy het seker gou geloer en rondgewikkel in jou stoel of wat jou gaan dra. Jy vertrou jou voertuig waarmee jy elke dag ry wat jou van A na B toe vat. Jy vertrou dat die dak oor jou kop elke oggend nog daar sal wees. Jou selfoon, jy vertrou die werk betaal jou salaris op die einde van die maand en jy wag geduldig. Jy vertrou die wekker om jou elke oggend wakker te maak. Maar daardie een oggend gaan hy nie af nie. En weet jy wat? Jy verslaap. Alles is deurmekaar. Jy soek alles. Jy's vies vir die wekker wat jou nie wakker gemaak het nie. Maar eintlik weet jy, is jy die een met die blame, want jy het vergeet om dit te stel. So nou en dan laat ons eie wantroue in God ons in die steek. En dan wil ons God blameer net soos jy en ek die wekker blameer. Maar weet jy wat, die fout is nie by hom nie. Dis by my en jou. Kom ek sê vir jou vandag, geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie kan sien nie. Sonder hierdie geloof, sonder hierdie vaste vertroue, is dit onmoontlik om God te behaag. So kom nou, net soos jy daardie wekker en daardie stoel en daardie kar vertrou, so moet ek en jy op God vertrou met jou hele hart. Hy sal jou nie in die steek laat soos jou wekker jou in die steek laat nie. Mooi dag vir jou en ek bid en vertrou dat God jou die insig en die wysheid sal gee om hom beter te leer ken en te vertrou. Dankie dat jy geluister het en as die boodskapie met jou gepraat het en iets vir jou beteken het, deel dit met iemand. Lekker dag vir jou.